Goeiedag en welkom by In en Om Jacaranda. So, ons gaan vandag saam Tannie Riet om te kyk met watse besigheid gesels sy vandag. Vandag het ek die voorreg as die stigter van In en Om Suid-Afrika om te gesels met Riet Meyer. Nou vir die van julle wat nie weet nie, Riet en Lukas gaan deel van die In en Om Jacaranda span wees. Julle en ons het 'n hart en 'n passie om klein en medium besighede in en om Suid-Afrika tentoon te stel aan die gemeenskappe waarbinne hulle funksioneer. Riet, baie baie dankie dat jy deel is van hierdie span. Ons weet in die Weskus het ons vir Anita en in die tuinroete het ons vir Jacques en oral het ons iemand. Maar waarom sou jy sê klop jou hart pers vir die Jacaranda stad? Ek is gebore in Pretoria baie many moons ago en daarom is Pretoria baie na in my hart en is ek baie lief vir die Jacaranda stad. Baie draaie gemaak voor ek nou weer teruggekom het hiernatoe. Maar Pretoria bly net vir my 'n lewendige stad en 'n interessante stad. Dis ongelooflik baie om te sien en om te doen en mense en vertonings en ek is baie lief vir Afrikaans. Ek kan 'n bietjie Engels praat, maar ek is baie lief vir die taal en goed in Pretoria is nogal Afrikaans. Ja, en hier's erfenis. Ja, is baie erfenis, lekker plekke wat 'n ou na kan gaan kyk en goed wat geskiedenis is nogal vir my baie belangrik en ek kom nogal agter dat daar nog van die ou waardes is waarmee ek groot geword het. Kom 'n mens agter, gesinne is belangrik en dit voel nie vir my regtig as ek in Pretoria is of ek in 'n stad is soos Johannesburg of so nie. Daar is nog vir my met al die voorstede half 'n plattelandse gevoel wanneer jy in die voorstede bly en met die voorstedelike mense te doen kry. So Pretoria is my hart en ek is getroud met 'n gebore Vrystater en hy het gesê hy sal nooit in sy lewe van Pretoria hou nie en nou is hy mal oor Pretoria en so Pretoria kan nogal onder 'n mens se vel inkruip. Dis ongelooflik en hierso is ook 'n baie baie groot platform van klein en medium besighede. Absoluut. Hoe voel jy oor Pretoria se mense en die besigheidseienaars van Pretoria? Ek dink nie die kleiner besigheid het regtig 'n platform waar die groot besighede is mos nou maklik en hulle het geld. So hulle kan hulle self maklik bemark en hulle het genoeg finansies om dit mee te doen. Maar ek dink nie 'n mens besef nie hoeveel goedjies is daar nie. Mense doen goed wat hulle aanvanklik eers in 'n groot gebou sou doen, doen hulle van hulle huise af. En maar hulle het nie die finansies om hulle self bekend te stel nie. En so ek voel dit is regtig belangrik dat 'n mens ook vir al daai mense 'n kans gee om hulle self te bemark en te sê wie hulle is en wat hulle doen so. So buiten die besigheidsaspek in korporatiewe organisasies en in klein en medium besighede bly dit almal mense. Hoe voel jy oor mense? Ek het absolute passie vir mense. Mense is vir ek en vir Lukas verskriklik belangrik. Ons het al in baie plekke gebly. Lukas het in 'n bank gewerk en ek was 'n onderwyseres en ek was 'n bibliotekaris en alles is mensberoepe en hy in die bank mense. En ons is nogal baie lief daarvoor om vreemde mense te ontmoet. Ons is mal oor vreemde mense en ons is lief vir mense se stories. Ons luister graag na mense se stories. So ons is